Kom ons praat 'n bietjie oor jou storm. Vraag nommer 1 wat ek myself moet vra wanneer ek in 'n storm is en ons kyk na Jonas se lewe is, ek moet my vra, wat is hierdie storm? Hierdie storm moet ek 'n naam kan gee en sê hierdie is my storm. En ons lees in Jona 1 vers 4, maar die Here het 'n kwaai storm oor die see laat opkom. Daar is 'n baie sterk wind en die boot wou uitmekaar uitbreek. Klink dit vir julle soos 'n aangename plek om te wees? OK, so, as jy op 'n plek is wat nie aangenaam is nie, is die kans goed dat jy besig is om deur 'n storm in jou lewe te gaan en jy moet vir jouself kan vra, wat is hierdie storm? Wat is besig om aan te gaan? Nou, ons het dit klaar gesê, almal van ons gaan storms, want toe ek gevra het wie was nog nooit deur 'n storm nie, het niemand hulle hande opgesteek nie. Dalk was jy net 'n bietjie skaam. Maar almal gaan deur storms. Partykeer is dit ekonomies, partykeer is dit finansiëel, partykeer is dit werk, partykeer is dit in ons verhoudings, partykeer in ons gesondheid. Soms is dit my eie skuld, soms is dit iemand anders se skuld, soms is dit die Here se hand, soms is dit maar net hierdie gebroke skepping wat besig is om af te speel. Ek moet hierdie moeilike vraag vra. Ek moet vra, waarom gebeur dit? Is dit my skuld? Is hierdie die loon vir my sonde of my swak oordeel? Is hierdie dalk iemand naby aan my wat besig is om op te mors en dit raak my? Is dit die Here? Ek moet hierdie goeders in gebed na die Here vra. Ek moet vra, wat is my storm? Ek moet na die Here toe gaan sê, Here, hoe moet ek hierdie ding verstaan? Weet julle, ons is mense en ons het gebrekkige insig. Wie kan amen sê daar? Dis net hoe dit is. En jy hoef nie sleg te voel dat jy gebrekkige insig en dat ek gebrekkige insig het. Dis hoekom ons na die Here toe kan gaan. Dis hoekom Jakobus sê, het een van julle wysheid kort? Gaan na die Here toe. Vra vir hom, want hy gee dit sonder verwyt en sonder voorbehou. Maar jy moet in geloof bid, want iemand wat sonder geloof bid, kan niks van die Here ontvang nie. En hierdie is belangrik, ek moet hierdie vra. Ek moet vra, ek moet vasstel saam met die Here. En soms gaan ek dit kan vasstel, soms gaan ek dit nie kan vasstel nie. Maar ek moet vir die Here vra, Here, wat sê U oor my storm? Waarom is ek hier? Wat moet ek nou doen? Hoe wil U hê moet ek optree? En dan moet ek my knie buig vir die Here Jesus. Want daar's mos my way or the, is it highway or byway? Ek kan nooit uit, is dit highway? Sien, dis hoekom ek Afrikaans praat. Weet so, en dis wat ons wil hê is, wanneer, in ons laasweek hieroor gepraat, wanneer die Here vir my in sy woord sê dis wat ek wil hê, dan sê ek, verkeerde antwoord. Here, ek het 'n beter plan. Ek het 'n beter plan. Ek dink ons moet dit doen. Wie van julle doen dit? O, is ek die enigste een? Okay, ek is jammer. Vergeet my daai ene. So, en soms gaan ek bid en ek gaan net nie weet nie. Ek gaan vir die Here vra. Ek gaan by die Here pleit. En die Here gaan nie noodwendig vir my die antwoord gee wat ek wil hê nie. Hy gaan dalk vir my net niks sê nie. En dan moet ek hom vertrou en volgens sy woord bly lewe in my storm.